Hallo en welkom aan alle Graad 7s. Dit is vir my superlekker dat jy weer vandag gesaam met ons kuier. So Virlede week het ons ons nuwe reeks Unusual Victories begin. En ons het gekyk na 'n storie waar die Israeliete Jerigo oorwin en vandag praat ons bietjie oor 'n ander dag in die Bybel. Mense het nie gedink hy sou dit kan doen nie en tog het hy en dis 'n baie bekende verhaal en jy het hom heel moontlik al gehoor en dit is die verhaal van Dawid en Goliat. So Dawid was 'n skaapwagter. Wat dit beteken het is hy het skape opgepas en hulle het en um, hulle beskerm teen wilde diere so hulle het of 'n stok gebruik of 'n slingerval so 'n slingerval is amper iets soos 'n ketty waar jy klippe kan insit en hulle gooi. So hy het hierdie skape opgepas en hy het broers gehad wat vir die Israeliete geveg het. So hulle was in oorlog met Filistyne en hierdie Filistyne het 'n groot reus gehad met die naam Goliat. So Dawid was gevra deur sy pa om vir sy broers koste vat. So hy het toe gegaan en hierdie reus Goliat het die Israeliete uitgedaag om iemand tien hom te laat veg en dan die wenner wen die oorlog maar almal was te bang en toe Dawid daar aankom toe sê hy okay maar hy sal teen hierdie reus Goliat veg so net om vir julle idee te gee hoe groot Goliat was hy was amper 3 meter hy was 2,9 meter lank. So dit is langer as 'n deer, dis langer as meeste vertrekke. So vandag as jy 'n kans kry, gaan kyk hoe lank is 3 meter om te sien hoe lank Goliath was. So Dawid het na die koning toe gegaan en gesê, "Maar hy sal hierdie reus veg." En hierdie koning het vir hom alle rande wapenrusting en armor gegee en gesê maar hierdie sal jou beskerm. En Dawid het gesê dis te swaar. Hy is nie gewoond daarom aan om an, um, met hierdie goed te veg nie. Hy sal sy slingervel gebruik. En almal ken die storie. Hy gaan af in die vallei. Hy tel 5 klippies op en hy swaai en hy gooi hierdie reus dood en jy is vandag dalk in dieselfde soort gelyke situasie as Dawid. Jy het 'n reus in jou lewe wat jy vrees. Dit kan dalk enigiets wees, dit kan 'n situasie wees van depressie, ek weet nie hoe om aan te gaan nie. Dit kan wees ek is verslaaf aan pornografie en ek weet nie hoe om op te hou nie. Dis 'n reus en ek weet nie hoe om daarmee op te hou nie. Dit kan wees my ouers skei en ek ek dink dis my skuld en en ek Dink nie so baie oor myself nie en dit kan ook 'n reus in jou lewe wees. Maar net soos Dawid vyf klippies opgetel het, was hy reg vir daai oomblik. En is jy eintlik reg om jou reus te te oorwin? Wat ek daarmee bedoel is, God het al lank al Dawid 'n skaapwagter gemaak. Hy het al oefening ingekry met hierdie slingervel. So uit hierdie om, om te gebruik, hy was akuraat en hy kon hierdie gebruik in geveg om Goliat te oorwin. En net soos God Dawid gekoop het, het hy jou lankal gekoop om jou reus te oorwin. Maak nie saak wat dit is nie, het God vir jou die kennis gegee, die die resources en die oefening gegee om te oorkom wat jy vrees. Al wat jy moet doen is jy moet sien maar God is by my en hom aanvaar as jou God soos in Dawid se geval. Daarom nooi ek jou uit om om vandag 'n klippie te gaan vat uit die tuin uit en en vandag se datum op te skryf en te sê maar oké, okay, ek is 'n Dawid. Ek is soos Dawid. Maak dit sok watse reëse my lewe is nie. Ek het ek is gekoop om hierdie reëse te oorwin. Hante dit om op jou speelkas of jou bedkas of waar ook al jy hom kan sien sodat jy kan onthou wie God dink jy is. Jy is nie 'n ander dalk nie. Die mense het Dawid gesien as 'n ander dalk, maar Dawid het geweet hy is nie, want God het nie hom as 'n ander dalk gesien nie. So daai nou het kom ons maakie o toe en dan bid ons saam. Dankie Jesus vir nog 'n awesome dag Jesus. Dankie vir amazing stories soos David en Goliat wat ons hoop kan gee, Jesus. Waar daar reus in ons lewens is, is wat ons vrees, Jesus, ons kan sê maar U is by ons, Jesus. U het ons gekoop vir hierdie battle, Jesus. Jesus, ek vra dat almal wat hierdie boodskap hoor, dat hulle 'n klippie sal optel en hulle reus oorwin, Jesus. Dit bid ek in U wonderlike en heilige naam alleen. Amen. As hy, dit is al van my kant af, Moenie vergeet jy is nie 'n ander dalk nie jy kan 'n Dawid wees en die reus Goliat is niks teenoor jou nie so geniet jou dag en geniet jou week